5 kinders van die ooste van Gauteng is vir jare as gevangenis deur hul eie pa aangehou in wat as 'n huis van gruwels beskryf word. Adjudant-offisier Rudy Jansen van die kinderbeskermingseenheid in Springs verduidelik hoe hulle op die perseel afgekom het. Ons het gereageer op inligting van die publiek af. Mense het gesê dat 'n minderjarige kind sou aangerand gewees het en ons het dit opgevolg en waarna die kind vir ons vir 'n tydperk weggesteek was. Dit het later uitgekom in die ondersoek dat die kind in versteek was in 'n buitegebou en in 'n plafon en later die aand was hy verwyder na Borden toe. Altoe sy oë was blou geslaan. Ons het 5 kinders verwyder vanaf die huis en die ma. Die perseel word verhuur aan die verdagte in die saak. Hy is gearresteer en in hegtenis is besig met 'n aktiewe ondersoek teen hom. Sake wat sal rein van aanranding en mishandeling van kinders.